Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte gaan vir Jagersbos. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae Jagersbos. Maandagmiddag word daar weer lekker koor geoefen by die kerk om 5:00. Dinsdag aand om 6:00 sal daar 'n kerkraadsvergadering by die kerk gehou word en ons vra dat u nie daarop sal let dat die tyd verander het na 6:00 toe. Woensdag die 12de is daar weer voorbidding by die kerk en die middag 5:30 sal daar Leef Logos Bybelskool wees. Kan jy dit glo? Ons is besig met ons Kersuitgawe Kerkstories. Maar ons het u hulp nodig om van hierdie uitgawe sommer 'n lekker feestelike leeservaring te maak. Stuur asseblief vir ons 'n bydrae. Dit kan in die vorm van 'n storie, 'n gedig, 'n limeriek, 'n grappie, foto's, enige iets wat sommer 'n lekker leeservaring vir ons lidmate kan wees. U bydrae moet asseblief ons bereik nie later as 21 November nie, of u kan dit stuur na admin@ngkstilbaai.co.za of kom handig dit sommer in by die kerkkantoor. Vir enige verdere navrae, kontak gerus vir Lydia Heinz by die kerkkantoor by 028 754 1705. Ons wag vir u bydraes. Baie dankie. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Annemarie Oosthuizen wat oorlede is. Ons bid die Here se krag en vertroosting oor haar familie in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. 'n Era het tot 'n einde gekom. Ons is besig om ons boekekamer op te ruim as gevolg van die spasie wat benodig word. Indien jy nog vir oulaas wil kom loer na die oorige klompie boeke, is jy meer as welkom om gratis te kom neem tot en met 19 Desember. Baie dankie aan almal wat hierdie jare boeke geskenk het, sodat ons kon fondse genereer. Maar ongelukkig sal ons nie meer boeke ontvang nie. 'n Baie spesiale dank aan Elmien van der Nest en Hanina Loubscher wat inisiatief geneem het met die opruiming van die boekekamer. Albei van hulle het 'n groot liefde vir boeke en het hierdie taak met groot sorg aangepak. Baie, baie dankie. Het is al amper weer tyd om hartjies bly te maak deur geskenke en kospakkies aan die koekies te gee. U sal onthou dat ons hier verlede jaar hierdie projek gedoen het en dit het so 'n verskil in hierdie mense se lewens gemaak. Daarom het ons dit goed gedink om dit weer hierdie jaar te doen. U kan gerus die volledige inligting in hierdie week se gemeentenies ook lees. Andersins kan u net die kerkkantoor skakel en ons sal met liefde vir u meer inligting hieroor gee. En dit is dan die einde van ons gemeentenies. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.